Ek is 2017, 18 is ek Japan toe. Bietjie daar rugby gespeel tot sê middel of in COVID kon ons mos nog nie regtig. Ek het so hier diep in September, Augustus, September het ek teruggekom uit Japan net. Maar ek het toe begin rond gaan by skole. Right, en net 'n ding vir hulle of maar ek het met my laptop op bereid en maar vir hulle alles op die skerm gewys. Op die ouende dag toe eindig ek op by Kira. Ja, toe is ek in dieselfde jaar 2023 Alfredo Barends gehelp met Vredenburg. Ons het daai jaar Vredenburg het moes net vir Saldanha gewen het hy laaste game in Saldanha. Toe verloor is hy in 'n minuut waar hulle net moes uitgeskop het, right? Maar anyway, dan sou as hulle gewen sou hulle deurgegaan het daai jaar met top 12. So 2023 geen rugby of klub rugby gespeel nie. Toe is ek net by die skool. En jaar is verby, maar in hy 23, né, het ek alles geanalyseer. Elke span wat teen Vredenburg gespeel het, het ek elke game geanalyseer. Wat doen hulle? Wat se tipe game plan? Wat se spelers gewees? Wat is So dis die hoekom na 24 kom. John Mitchell Weer bel weg. my. Ek is reg. Ek sê ek gaan hom vat. Hier is hy. Toe begin, eerste ding, luister hierso, julle fix dit so standaard hier. Boef. My reël, my huis. So ja.